Ideas, the stories, and even in the volgende dag kom die nama mense by mekaar om die kind te sien op die pad wat sy gaan vat. Sy kry die warmste klere wat die vrou mense gemaak het. Die beste pijlenboog wat jagters gemaak het. En die mooiste krale wat die kinders geskenk het. Daarby kom die lekkerste brood wat haar moeder gebak het. Dit alles gee die mense vir haar vir die pad wat sy moet loop. Die kind loop vir baie dae om by die reën nie te kom. Sy loop oor die berge in die heuwels, tot daar waar die veld weer groei, nadat die reën klaar daar was. Sy praat met die eerste blom wat sy sien, en sy sê, blom van die heelal, gemaak met die lig van 'n woord, sê my asseblief, wanneer laas jy die reën gesien het. Hy was gister hier, antwoord die blom. Hy het ons die lekkerste dans van wind en water gegee. As jy hom sien, moet jy vir hom 'n lied sing, wat hom sal dans. Dankie blom, ek sal so maak. So het Koring Harris verder geloop op haar pad op soek na die reën.